Goeiedag. Groet julle in die wonderlike naam van Jesus Christus en ons lees vanoggend 'n stukkie uit Deuteronomium 1 en dit is vanaf vers 29. En dit is hier waar die Here met die Israeliete praat en dit is Moses wat maar met die volk praat, maar natuurlik dis God wat deur Moses met die volk praat en dit is maar hoe bediening ook moes werk dat ons 'n boodskap by die Here kry en ek glo en vertrou hierdie boodskap is vir iemand vanoggend. So dan, maar ek sê vir julle, moenie bang wees nie. Nou dit is 'n algemene ding waarmee ek op hierdie stadium baie werk. Ek werk verskriklik baie met mense wat sukkel met angs, besukkel met paniek en sukkel met eintlik meer paniekaanvalle. Ek wil sommer gou vir julle vanoggend 'n bietjie meer daarvan verduidelik. As 'n mens gespanne raak en 'n mens stres oor goeders, dit is die eerste teken dat 'n mens 'n bietjie bang is. En wanneer jy daai stres is nog 'n bietjie buitekant te mense lyf, kom ons sê byvoorbeeld baie mense het gespanne geraak of gestres oor die COVID, maar die oomblik wat 'n mens begin rusteloos voel, moeg voel en oormatige angs beleef en bekommernis en 'n mens begin lyfseer kry, mens sukkel met konsentrasie, geïrriteerdheid en sukkel om te slaap, dan daai simptome sit eintlik al oor in angs. En die oomblik wat 'n mens dan begin om byvoorbeeld te hyperventileer, hartkloppings te kry, naheid, koue, warm gloede, sweet, te ruk en te skud en soos 'n numbness of soos 'n tingling in jou lyf of jy begin dit duiselig voel en al daai simptome is saam, dan praat ons eintlik van 'n paniekaanval. So wat baie keer gebeur is, mense is rustig en ontspanne en God sê in Hebreërs 4, kom in my rus, leef uit my rus uit. Maar dan raak mense gespanne. En as daai gespannendheid nie hanteer word nie, raak dit angs. En as dit nie angs nie hanteer word nie, word dit paniek. En as daai al drie nie hanteer word nie, word raak mense depressief en dan lei dit tot selfmoordgedagtes. So dis so belangrik om hierdie emosies wat 'n mens het, na die Here toe te vat en dit uit jou lyf uit te haal en vir God te gee. Dis asof 'n mens hierdie goed uithaal en sê Here, maar hier is dit. Gee dit vir die Here. Want hy sê vir ons in sy woord, hy sê vir ons in Deuteronomium 1 vers, moenie bang wees nie, moenie bevrees wees nie. Hy sê die Here jou God is voor jou. So sien in jou geestesoog hoe God reg rondom jou is en voor jou uit beweeg. Dis ook in Rigters 4 vers 14 wat sê God sal voor jou uitmasseer. Hy sê hy sal vir jou veg. Nou, ons het dit eintlik al gister ook oor gepraat, as jy gaan kyk in Efesiërs 6, dan sê hy ons stryd is nie op aarde nie, maar met bose geeste in die lig. En daarom sê hy trek die wapenrusting aan wat ek vir jou gee om te doen. En nou hier lees ons dit, hy sê God sal namens jou veg. En hy herinner die volk, hy sê net soos hy voor julle oë in Egipte gedoen het. So die Here het eintlik soveel getuienis in sy woord van hoe hy vir die volk geveg het en situasies vir hulle uitgesorteer het, dat ek jou ook wil nooi om in hierdie omstandighede waar jy bang voel, benoud voel, angstig voel of paniekerig voel, dat jy dit vir die Here sal gee en sê Here, ek vertrou U vir die groter prentjie. En onthou die oomblik wat iemand angstig raak, baie belangrik jy 10 vingers. So jy haal stadig in vir 4, 1, 2, 3, 4, jy knyp vas en jy blaas 1, 2, 3, 4 uit en jy gee al daai angs en al daai bekommernis vir die Here en jy hou aan om dit te doen totdat die angs ligter is. Dit is ook belangrik om hom 'n getal te gee. So as jy nou maar jy is bang of benoud of angstig, dan gee dis 'n 10 uit 10 angstig. Dan blaas jy uit en wat ook gebruik jou sintuie. Noem self of wat iemand jou help, 5 goeters noem jy op wat jy kan sien, wat jy kan hoor, wat jy kan ruik en vat aan 5 verskillende teksture dat jy jou kop net op iets anders kan kry. Dis hoekom die Here ook sê ons moet die Heilige Gees toelaat om ons manier van dink te kom verander, want as ons anders te dink, gaan jy anders te begin voel en jy gaan anders gaan begin optree. En dis hoekom die Here in sy woord vir ons sê, ons moenie bang wees nie. Hy is by jou. Haal daai goed uit jou lyf uit, gee dit vir die Here en sê Here, ek vertrou U vir die groter prentjie. Ek vertrou U om vir my te voorsien, Jehovah Jireh. Ek vertrou U om vir my gesond te maak, Jehovah Rapha. En ek is bewus van U teenwoordigheid, Jehovah Shalom, vrede van God. En Jehovah Shama, God in jou, wat reeds sy gees in jou gedeponeer het, is 'n deposito en 'n waarborg dat jy God die Vader se kind is en dat Jesus Christus jou bruidegom is.
en dat die Heilige Gees in jou is. Onthou, jy gaan lees in Johannes 14 en 16, sê Jesus vir sy disciples, ek gaan na my Vader toe, maar ek stuur vir jou my Heilige Gees, en jy gaan dit in die Amplified duidelik lees, en die Heilige Gees sal jou counselor wees, jou standby, jou righteousness, jou advocate, jou helper, alles wat jy nodig het. So ek bid dat jy vandag die vrede van God sal beleef, daai vrede wat alle verstand te boven gaan, wat oor jou die wag sal hou. En ek groet julle in die wonderlike naam van die Vader, die Seun en die Heilige Gees. Geseënde dag, tot ziens.